As jy net een supplement of gesondheidshulp in jou lewe kon doen, een ding wat jou liggaam se eie verdedigingsstelsel aktiveer, jou energie teruggee, jou vel beter laat lyk en jou liggaam help detoksifiseer, dit sou glutathione wees. Bly kyk, want teen die einde van die video sal jy verstaan hoekom dokters dit die meester antioksidant noem en wat jy kan doen om dit te verhoog. Kom ons begin by die begin. Glutathione, baie mense in Suid-Afrika ken al hierdie naam, veral in die velgesondheid. Maar die meeste mense weet nie dat dit soveel meer is as net 'n velsupplement nie. Glutathione is 'n molekuule wat jou liggaam self maak. Dis nie iets wat van buite af kom nie. Jou selle produseer dit en dit is waarom dit so kragtig is. Dit bestaan uit drie aminosure: cysteine, glycine en glutamiensuur. Hierdie drie saam is die mees kragtigste antioksidant in jou liggaam. Elke sel in jou liggaam gebruik glutathione. Jou lewer, jou immuunstelsel, jou brein, jou vel, almal is afhanklik van genoeg glutathione om optimaal te funksioneer. Die probleem is, teen ons 50-jarige het ons vlakke met meer as die helfte gedaal. En as ons nie aktief aandag daaraan gee nie, voel ons dit in ons energie, ons herstel, ons vel, ons algemene gesondheid. Nou vra jy jouself, hoekom dan? Hoekom maak my liggaam nie meer nie? Hier is die realiteit vir ons in Suid-Afrika. Stres. Ons leef in een van die mees stresvolle lande ter wêreld. Finansiële druk, veiligheidsbekommernisse, werksonsekerheid. Elke keer as jou streshormone losgaan, gebruik jy jou liggaam glutathione op. Lugbesoedeling. As jy in Johannesburg, Pretoria of enige groot stad woon, jy asem daagliks in wat jou liggaam moet aktief neutraliseer. Dit kos elke keer glutathione. Alkohol. Ons kultuur het 'n lekker braai met 'n drankie. Ek sê nie moenie, maar alkohol is een van die grootste afbreekers van glutathione in jou lewer. Medikasie. Pynstillers soos Panado, antibiotikas, maagpille, baie daaglikse medikasie dreineer glutathione. Teen die tyd dat jy al hierdie faktore bymekaar tel, verstaan jy hoekom soveel mense moeg voel, dik word, siek word, oud lyk. Dis nie luiheid nie, dis biologie. Kom ons praat oor wat glutathione doen, want dit is werklik indrukwekkend. Detoksifikasie. Jou lewer is jou liggaam se filtreerstelsel. Glutathione is die molekuule wat hierdie gifstowwe bind en uit jou liggaam uitdra. Sonder genoeg glutathione hoop die gifstowwe op en jy voel dit as breinfog, moegheid en gewig wat nie wil afgaan nie. Immuunsteun. Jou immuunselle, veral T-selle, het glutathione nodig om effektief te funksioneer. As jou glutathione laag is, is jou immuunstelsel gepenaliseer. Dit is hoekom lae glutathione vlakke met meer siektes geassosieer word. Energie en herstel. Glutathione beskerm jou mitokondria. Wanneer jou mitokondria beter werk, het jy meer energie. Mense wat hulle glutathione vlakke verhoog, rapporteer dikwels dat hulle beter slaap en vinniger herstel na oefening. Velgesondheid. En nou vir die veldeel wat baie van julle hier na toe gebring het. Glutathione beïnvloed melanienproduksie, die pigment wat jou velkleur bepaal. Maar dis meer as dit. Dit verminder oksidatiewe skade aan velselle, wat beteken minder fyn lyntjies, meer elastisiteit en helderder vel. Dit is hoekom baie dokters dit die binneste skoonheidsbehandeling noem. Individuele resultate verskil, ja, maar die wetenskaplike basis vir hierdie voordele is stewig. Jy's nou oortuig. So hoe verhoog jy jou glutathione? Opsie 1, glutathione supplemente. Die probleem is dat mondelingse glutathione moeilik deur jou spysvertering oorleef. Die meeste word afgebreek voordat jou selle bereik. Dit is hoekom baie kundiges nou sê ondersteun jou liggaam om sy eie te maak eerder as om dit van buite af in te gee. Opsie 2, voorloperondersteuning. Gee jou liggaam die boustene soos NAC. Dit is N-acetylcysteïen, magnesium en selenium. Dit help jou liggaam om meer van sy eie glutathione te maak. Opsie 3, jou lewenstyl, minder alkohol, minder geprosesseerde kos, minder slaap, meer slaap, meer beweging. Dit is die fondasie. En dan is daar 'n vierde opsie wat baie mense nog nie van weet nie. Dit is die opsie wat my persoonlik die meeste opgewonde maak. Ek wil julle vertel van tegnologie wat gebruik maak van fotobiomodulasie. Dit beteken die gebruik van lig om seine in jou liggaam te aktiveer. LifeWave se plakkers werk nie deur chemikalieë in jou liggaam in te sit nie. Hulle gebruik infrarooi lig om jou liggaam se eie gene te aktiveer, insluitende die gene wat glutathione-produksie beheer. Ek self gebruik die plakkers en die verskil in my energie en herstel was merkwaardig. Maar ek wil eerlik sê, dis nie oornag nie. Dis met konstante gebruik en resultate verskil. Jy moet dit self ervaar. As jy meer wil weet oor hoe hierdie tegnologie werk, stuur my 'n DM of druk op die skakel in my bio. Ek het 'n gratis inligtingsessie beskikbaar. So om op te som, glutathione is nie net 'n modegier nie. Dis 'n fundamentele molekuule wat jou gesondheid, energie en vel van binne af ondersteun. En die meeste van ons het te min hiervan. As jy vrae het, los dit in die kommentaar. Ek lees en antwoord elkeen persoonlik. As jy hierdie video nuttig gevind het, deel dit met iemand wat dit nodig het. Ons ken almal iemand wat moeg en uitgeput lyk. Dalk is dit net 'n glutathione probleem. Totsiens. Die inhoud van hierdie video is slegs vir inligtingsdoeleindes. Ek is nie 'n dokter nie en dit is nie mediese advies nie. Raadpleeg jou eie gesondheidswerker oor enige mediese kondisie.